Hallo almal en baie welkom by ons video-opname van ons preek. Hierdie Sondag by ons erediens is 'n bietjie van 'n gesinsdiens waar die kinders saam met ons in die erediens gaan wees en waar ons ook by hulle wil leer. En ek wil hier in die begin van die erediens jou uitnooi om op die Dink Jeug app te gaan aflaai. Daarop is wonderlike tekste om saam te lees. Daar's vrae wat ons kan bespreek. Selfs al is jy alleen, kan jy die app gebruik en selfs al voel jy nie meer soos jeug nie, kan jy jouself maar hier in die jeugkategorie plaas. En kan jy die app gebruik en die vrae met iemand op WhatsApp bespreek of in groepies by selfgroepe. Dit is 'n wonderlike tool wat ons het om ons ook te help ons geloof beter uit te leef. Nou vandag gaan ons 'n storie lees en die hele tyd terwyl ons die storie lees wil ek hê jy moet dink aan die kinders. Hoe lees die kinders hierdie storie? Hoe verstaan die kinders hierdie storie? En ons as gelowiges moet onthou dat dat Jesus nooit vir die kinders gesê het, julle moet nou groot word. Want hy het vir die groot mense gesê het, julle moet meer soos kinders wees. En daarom kan ons so baie by ons kinders leer, hierdie manier hoe hulle geloof uitleef, hulle geloof verstaan, en mag ons vandag ook weer herinner word, dat ons meer soos kinders moet wees. Nou die storie wat ons vandag gaan lees is 'n bekende storie, en my gebed is dat ons op 'n manier sal regkry om hierdie bekende storie met 'n nuwe oog vandag raak te sien en te sal lees. Dit is Johannes 13, dis waar Jesus sy disippels se voete was. Kom ons bid gou saam. Jesus, dankie dat ons kan saam kerk hou op hierdie manier, en wanneer ons nou hierdie storie lees, Here, kom help ons om met nuwe oë na die tekste kyk, en Heilige Gees, kom help ons om dit lewend te maak in ons harte, sodat ons ook anders sal gaan leef hierna. Amen. Ek begin by Johannes 13, by vers 2. Jesus en sy disippels was aan tafel. Die duiwel het al klaar vir Judas, seun van die Simon Iskariot, op die gedagte gebring om Jesus te verraai. Jesus het geweet dat die Vader alles in sy hande gegee het en dat hy van God gekom het en na God teruggaan. Toe het hy van die tafel af opgestaan, sy boekleed uitgetrek en 'n handdoek gevat en om hom vasgemaak. Daarna het hy water in 'n waskottel gegooi en begin om sy disippels se voete te was en dit dan af te droog met die handdoek wat hy omgehad het. Toe hy by Simon Petrus kom, vra die vir hom, Here, gaan nie my voete was? En Jesus het antwoord hom, wat ek doen begryp jy nie nou nie, maar later sal jy dit verstaan. Maar die Petrus sê vir hom, jy sal in alle ewigheid nooit my voete was nie. Daarop sê Jesus vir hom, as ek jou nie was nie, het jy nie deel aan my nie. Simon Petrus sê toe vir hom, Here, dan nie net my voete nie, maar ook my hande en my gesig. En Jesus sê vir hom, hy wat klaar gebad het, is heeltemal skoon. Hy hoef later niks meer as sy voete te was nie. En julle is nou skoon, maar nie almal nie. Jesus het geweet wie hom sou verraai. Daarom het hy gesê, julle is nie almal skoon nie. Toe hy hulle voete klaar gewas en sy boekleed aangetrek het en weer aangesit het, sê hy vir hulle, verstaan julle wat ek vir julle gedoen het? Julle noem my julle leermeester en Here, en julle is reg, want ek is dit. As ek, wat julle Here en julle leermeester is, aan julle voete was, behoort julle ook mekaar se voete te was. Ek het vir julle 'n voorbeeld gestel, en soos ek vir julle gedoen het, moet julle ook doen. Dit verseker ek julle, 'n slaaf is nie belangriker as sy eienaar nie, en 'n gesant ook nie belangriker as die een wat hom gestuur het nie. Julle weet dit nou, gelukkig is julle, as julle dit ook doen. Vriende, ek sal graag in die diens 'n klomp kinders wil vorentoe bring, en om die beeld te skep van hoe die mense saam geëet het in daai tyd. Hulle het baie keer aangelê vir ete, nie gesit nie, en as jy so op jou heup lê, dan kan jou voete dalk nou naby aan 'n ander persoon se gesig kom terwyl jy om die tafel gelê het. En in 'n konteks waar dit stofpaaie was en warm was, mense het in sandale geloop, kan jy dink hoe vuil mense se voete was. En wie wil nou 'n paar vuil voete langs hulle gesig hê as jy eet? En daarom was voete was so belangrik. As jy iemand aangekom het jy jou voete gewas, om skoon te wees as jy die tafel gaan aansit. Hierdie werk was die werk van die laagste persoon, die slaaf van die mense het meestal die voete gewas. En dan hierdie storie kom Jesus, en hy skok sy disippels heeltemal, en hy kom doen hierdie werk, wat hulle glad nie van hom verwag het nie. Die leermeester, die rabbi, die seun van God kom, en hy doen die werk van 'n slaaf. En daardeur probeer hy iets vir hulle sê, waaroor sy koninkryk gaan, hoe dit lyk om 'n volgeling van hom te wees. Nou, as jy nou Johannes die vorige 12 hoofstuk lees, sal jy sien, Jesus
was baie in die publiek gewees, het wonderwerke gedoen, hy het gepreek, al die dinge gedoen wat ons baie van lees. En dan is asof sy openbare bediening in hoofstuk 12 tot einde kom. En dan in hoofstuk 13 begin hy al hoe meer fokus op sy disippels, asof hy vir hulle nou finaal wil toerus. Hy weet, hulle moet nou sy werk verder vat, want sy tyd het amper gekom om te gaan, hy wil hulle nou toerus om die werk verder te vat. Nou, jy kan nou self indink, dink nou aan 'n hoof van 'n maatskappy wat uittreë, en hy wil net gou 'n laaste paar belangrike dinge vir die maatskappy sê, of dink aan 'n skool wat klaarmaak by skool, hy wil gou vir die kinders, ons assosieer dit met 'n toespraak, iemand wat gou 'n laaste paar feite gaan sê vir iemand, maar Jesus doen nie dit nie, geen nie vir hulle groot preek nie, hy doen iets prakties, hy gaan en hy was voete, asof hy hulle wil sê is, jy kan al die teorie hê. Hy moet verstaan dat om gelowige te wees, om vir Jesus te volg, is 'n praktiese daad. Dit gaan oor voete was, dit gaan oor dinge doen. Jy kan vir jou kind alles vertel van cricket. Vertel, jy vat die bal in die een hand, dan swaai jy die arm om en jy bring hom naby jou oor verby. Jy kan sê, jy hou daai plank vas en jy trap met jou voet na die bal en jy swaai deur, jy hou jou kop stil, al die dinge. Maar iewers gaan jy vir jou kind moet sê, hier is die golf, ek gaan vir jou gooi, slaan die bal. Dit is ook baie prakties. En soos as Jesus wil sê, ek het nou vir julle die teorie gegee, vir julle gepreek, nou wil ek julle moet sê, dit gaan oor doen, om Jesus te volg gaan oor doen. En hierdie doen, is nie net 'n eenmalige doen. Ek dink dit is wat ons ook vir mekaar wil sê in hierdie erediens, in die gesinne ook, is dat ons het baie keer die kategorieë in ons lewe. Ons het nou ons werkslewe, ons skoollewe, ons het ons sportlewe, wat ook al. Ons deel ons lewe baie keer op in kategorieë en kompartemente. Maar ek dink Jesus wil ook vir hulle sê dat om diensbaar te wees is 'n lewenstyl. Dis 'n ritme wat ons uitleef. Ons kan nie net by die kerk vriendelik wees of maande bietjie help maar dan as ek by ander plekke kom, daar kan ek mense weer afknou en lelik wees. Hierdie geloof, hierdie praktiese geloof sê wil hy deurtrek na elke faset. Om diensbaar te wees is 'n ingesteldheid waarmee ons oral lewe, waar jy ook al gaan. As jy sê jy volg vir Jesus, lewe jy met ingesteldheid van diensbaarheid. En ons doen dit, en ons oefen dit deur ander mense se behoeftes bo ons uit te stel. Waar jy gaan, leef jy met die vraag, wat is ander se behoefte? En hoe kan ek hulle behoefte bo my eie stel? En 'n goeie plek om dit te oefen, is om met die mense naby aan jou, in jou gesin of in jou familie. En daarom sê Jesus byvoorbeeld, dat jy kan nie verwag om die mense daar ver lief te hê, as jy nie by jou broer of suster, nie in jou onmiddellike vriendekring, as jy hulle nie eens kan lief hê, hoe kan jy verwag om die mense daar ver lief te hê? En ek dink, by diensbaar is dit ook so, as jy nie kan diensbaar wees by die huis, moet 'n ingesteldheid gaan leef, van ander in jou huis se behoeftes bo jou eie plaas, hoe gaan jy dit in die wêreld regkry? So ons moet dit inoefen in ons omgewing, en baie keer is dit 'n eenvoudige ding, soos om net te sê, kom ons bid vanaand vir mense wat swaar kry, kom ons bid vanaand vir die wat alleen is, kom ons bid vir iemand wat siek is, kom ons plaas ander mense se behoeftes vanaand eerste, wanneer ons ook bid. En so koop ons die gewoonte en te dink waar ons gaan, wat is ander se behoeftes, en hoe kan ek hulle help? En vriende, een van die groot dinge waarmee ons sukkel in die lewe is die idee dat ons wel belangrik is. En as ek wil dit op Sondag vir ons kinders sê in die diens, dat selfs 'n kind wil belangrik wees, jy wil die hoofseun wees, of jy wil leier wees. So ons het die prentjie van wat dit beteken om belangrik te wees. En ons dink die een wat belangrik is die een wat kan telefoon optel en sê, bring vir my 'n koppie tee, doen dit vir my, doen dat vir my. Die een wat die mag het om besluite te neem, ons dink dit is iemand belangrik is. Maar baie interessant is dat Jesus dan sê, weet jy wat, as jy wil belangrik wees, moet jy bereid wees om een te wees wat voete was, wat diensbaar is. En net vroeër in Johannes, dan beklei die disippels en vra Jesus, wie is nou die belangrikste? Wie gaan nou langs jou sit op die troon? En dan kom Jesus en hy doen hierdie daar, asof hy wil kom verduidelik, wie is die belangrikste? Die belangrikste gaan nie mense wat langs hom sit. Die belangrikste is een wat verstaan, dat geloof is iets wat ons prakties uitleef. Die wêreld dink, belangrik is die een wat kan besluit te maak en vir ander mense werk kan gee, en Jesus sê, weet jy wat? Die belangrikste in my wêreld is die een wat bereid is om te dien. En wanneer ons dien, dan kry ons 'n stuk autoriteit.
dan begin mense ook na ons luister. Dan begin mense ook dink, jy's ernstig, en begin mense dink, hulle wil vir jou raad vra. Dis 'n wonderlike storie van Moeder Teresa wat hulle altyd vertel. En Moeder Teresa was iemand wat gedien het, wat oral waar sy gaan het mense gedien het, voete gewas het. Hoe hulle een keer moes besluit oor 'n psigiatriese huis iewers in 'n woonbuurt en hoe almal daarteen besluit het. Die dag by die stemproses, en hulle sê sy was laat, dat sy het ingekom in die saal en gehoor hulle teen het gestem, en sy het gesê, sou ons kan oorweeg om asseblief weer te stem, en net haar teenwoordigheid gemaak het, hulle die besluit verander. Sy het nie gedoen omdat sy president was, of omdat sy 'n hoë posisie gehad het, maar sy het die autoriteit gehad, omdat sy bereid was om te dien, as ons belangrik wil wees. Jesus het koninkryk met ons die harde pad soms stap, met ons die diensbare een wees. Ek wil afsluit miskien net deur vir jou ook weer uit te nooi om diensbaar te wees. Maar ook om jou uit te nooi om te sê, laat Jesus jou skoon was, sodat jy kan gaan dien. In hierdie storie sê Petrus, Here, nee, dit kan nie wees dat U my moet was. Hy sê, as hy ons nie was nie, dan het ons die dele noem. Eers wanneer hy ons gewas het en ons toelaat hy ons reinig, kan ons ook gaan dien in die wêreld. En ek het hierdie mooi aandeling gelees die week wat sê, skoon harte en vuil hande. Vanoggend is ook 'n geleentheid, as jy dalk 'n bak water naby jou het, om dalk jou hande in die bakwater te sit, jou hande te was, en te sê, hier is 'n herinnering dat God my skoon was. Maar dat hy my skoon was, om nou te gaan diensbaar wees, soos wat hy diensbaar was. Kan ek jou vra om 'n oomblik dalk die video te pause en te skryf, hoe kan ek 'n lewe van diensbaarheid leef? Watter goed kan ons as gesin dalk implementeer om 'n ingesteldheid van diensbaarheid te hê? Is dit dalk om saam te bid vir ander mense? Is dit om meer gereeld betrokke te raak iewerste? Is dit om ander mense te vra wat hulle behoeftes is? Maar skryf dit neer en werk saam met iemand daaraan. Kry iemand wat jou kan accountable hou. Dat ons as gelowiges hierdie werk ernstig opneem. Jesus sê, as hy dit gedoen het, as hy die leermeester, ons Here, as hy voete gewas het, as hy bereid was om diensbaar te wees, as hy bereid was, soos ons in Filippense lees, om die ingesteldheid van 'n slaaf aan te neem, dan sê hy, moet ons dit ook doen. Diensbaarheid is nie 'n persoonlikheid of 'n ding wat net sekere mense het, Jesus nie. As jy 'n volgeling van hom wil wees, lewe ons en raak dit 'n ritme in ons lewe om diensbaar te wees. Selfs die persoon wat in 'n belangrike posisie sit, wat soos Jesus diensbaar kan wees. En vir die kinders wil ek sê, Jacques Stuyder het hierdie boek geskryf wat sê eendag is te ver, wat spesifiek vir jong mense is. Baie keer sê die wêreld, weet jy wat, as jy net jou graad het, of as jy net dit het, of jy net klaar met skool, dan kan jy gaan diensbaar wees, dan kan jy 'n verskil maak in hierdie wêreld. Jesus het soveel keer mense gebruik wat baie jong was, selfs die disippels, selfs iemand soos Maria, hulle was bitterlik jong gewees. Jesus gebruik ook jong mense, gebruik ook kinders om 'n verskil te maak. En ek wil vir julle as kinders sê, julle kan nou reeds diensbaar wees. En maak julle ook lysies, want God wil jou nou reeds gebruik. Moenie wag vir eendag nie, eendag is te ver. Kom ons begin nou, en ons raak betrokke, en ons raak diensbaar, op die plekke waar ons elke dag beweeg. Kom ons bid saam. Here Jesus, hierdie is een van die mooiste stories in die Bybel, maar ook een van die moeilikste stories, omdat U ons ook uitnooi om diensbaar te wees soos U diensbaar was. Here Jesus, ek erken dat ek daai keer neerkyk op mense, of dalk nie lus is om diensbaar te wees, of te moeg is, of wat ook al. Maar kom bring U die waagmoed in my hart vandag, om ook te vra, wat is ander mense se behoeftes, en hoe kan ek hulle behoeftes stel, bo my eie stel. Wys ons, hoe ons met diensbaarheid kan leef. Amen.